Omdat die wol so lank is, gaan ons hom maar help. Julle sal sien hy gaan hom maar baie rustig skeer. Gewoonlik sal hy 'n skaap binne 'n minuut, minuut en 20 sekondes, Isak, sal hy kan afskeer, nê. Nee. Maar hy gaan nou baie rustig skeer. Sy die penswol is amper uit. Julle sal sien hy is baie versigtig daar waar die speentjies is. Hy hou die speentjies toe met sy vingers sodat hy nie die speentjies raak sny of afsny nie. Want as dit gebeur is, het die ooi nie 'n reproduksielewe nie. Maar sy, nee, ons het nou net die stert skoon, daar gaan hy bietjie op met die net oor die stert en die kruis. En julle sal nie mooi glo vet is hierdie skaap hier onder nie. Oh, gaan dit so plek, hoor. Hier waar hy nou gaan skeer, noem hulle die blind cut. Hy kan glad nie sien waar hy skeer nie. So dit is alles op gevoel en ervaring. Die man het seker van die meeste ervaring. Hy is 'n skeerinstrukteur vir die NWKV wat meestal verantwoordelik is vir die opleiding van huidige en nuwe skeerders in Suid-Afrika. OK, hy het hom ook daarso. En nou kan hy weer sien waar hy skeer. So hy gaan nou daai nekvel, maar julle sal sien hy hou hom die hele tyd styf. Ah, so hier kan julle sien is 'n hele hond wol. Toe maar Dolly. Ons is nou klaar. Ah, so daar kan jy al Dolly se borsbeen sien. Julle sal sien hy moet hom altyd vashou, want as 'n skaap so skop en hy hou nie reg vas nie, skop sy haar been self in daai skerm en dan is dit nou nie lekker nie. Dan moet ons eers weer toewerk en dit, maar die manne is professioneel, hulle weet presies hoe om vas te hou om sulke goeders te voorkom. Die wol wat afgeskeer word, sal ons maar net vir demonstrasie doeleindes hou. In die praktyk kan ou dit nie eintlik gebruik nie omdat dit te lank is. So ons sal maar van dit spin en net so op die rouproduk sal ons dit maar hou. Daar sê net Dolly is lekker vet. En sy sê die stel is stil met kondisie. Maar sy nee, ons is al amper klaar. 72.33%. Ons kan, as die vag sê nou maar 18 kg weeg, sal ons ten minste 15 manspakke uit die vag uit kan maak. Dit kos jou of gebruik net so oor 'n kilogram wol, skoon wol, om een manspak te maak. Ja nee wat, julle kan van Samuel Klaas gerus om nou 'n lekker handeklap gee om die ooi af te skeer sonder om maar een keer raak te skeer. Kos 'n man op 'n perd. Dis nie hoe average Joe wat dit kan doen. Going, going. Kan ek nie meer sien nie. Gone. Daar sê. Kom hier, Samuel, 'n lekker handeklap. Wag, ek het nie Ekskuus, ek gaan nou voor die mense sit. OK, dames en here, daar kan julle sien. Dolly, kom gee vir Samuel nog 'n lekker handeklap asseblief. Samuel Nkosi. Baie, baie dankie julle. Ons try.